Hallo maats, vandaag kyk ons net bykie na interessante dinge van die wilde dieren. Nou ek denk jylle allemaal weet, wat is Suid-Afrika se nationale dier? Ah, wat dit? Die springbok. Nou baie lang terug was die springbok van die meeste bokke wat jy kon gekry het. En toe het ons ook mos gesê, die rugbyspanne was die springbokke. Nee, nou, bokke, springbokke, hou daarvan om ook by mekaar te wees. Hulle loop nie een vir een nie. Ons sê hulle hou daarvan om in 'n trop te loop. Nou, die papa en die mama springbok het horings. Die papa springbok, sy horings is bietjie dikker en grover as die mama se. En hulle kry hulle naam van springbok, omdat hulle so kan spring. Hulle kan so hoog deur die lug trek, en as hulle land, dan spring hulle sommer weer so hoog deur die lug. So dit is waar hulle naam vandaan kry. Maar hulle is ook herbivore, en hulle eet gras en plante, en hulle het nie regtig baie water nodig nie, want binne in die plante en binne in die blare wat hulle eet, is daar baie water. Goed, so dit is die springbok, ons nationale dier. Nou gaan ons kyk na die groot vyf. Dit is die vyf wilde diere wat baie bekend is in Suid-Afrika. En dit is ook die vyf wilde diere wat op ons geld is. Kom ons kyk 'n bietjie. Dis die leeu, die olifant, die luiperd, die buffel en die renoster. En as julle daar gaan kyk, dan gaan julle ook sien. Die renoster is op die R10, die olifant op die R20, die leeu op die R50, die buffel op die R100, en die luiperd is op die R200. Kom ons gesels eerste oor die olifant. Ja, dis daarom al groot diere. Die olifant is die grootste soogdier in die land, wat op die land bly. Soogdier beteken, hulle lê nie eiers nie. Die klein baba olifantjie word gebore. Nou, hulle vel is nie so sag soos ons mense se nie. Hulle noem het leeragtig, hy is so grof. Dit beskerm hulle ook teen die son. Dan, hulle slurp is eintlik net 'n neusie wat lank is. En daai neus van hom, daai lang slurp, kan tot water onder in die grond soek. En die olifant is ook 'n herbivoor. Ons weet hy eet plante en blare van bome af. Goed, die volgende een wat ons oor praat is die ou buffel. Nou weet julle, die buffel is eintlik familie of neefie, so iets, van 'n melkbees. Maar hy is nou net baie sterker en hy is bietjie groter. En natuurlik sy horings. Daai horings van hom lyk omtrent soos 'n helm wat oor sy kop gaan. En hy kan tot 1 meter lank word. Goed, hulle is ook herbivore, nestiebeeste. En dit is ook een van ons groot vyf. Goed, nou is ons al by die renoster. Nou die renoster is daarom ook maar 'n groot dier. Hy is ook een van die grootste soogdiere saam met die olifant. Ook lekker groot. Jy kry party wat net die een neushoring het, soos die Indiese renoster,
En dan krijg je die witte renoster, maar hy het eindelijk twee neushoorings. Nou, hulle is ook lekker, baie groot. Hulle kan kyk na die foto ook, maar lekker vinnig hardloop en beweeg. Hulle het ook hoeve en hulle eet ook plante. En hulle is amper een bedreigde spesie van hulle. Dit beteken, mense maak hulle somme net dood om die horings te gebruik. En dan in die uiteinde is daar so min van hulle oor. So hulle moet ook beskerm word, sodat mense hulle nie net kan doodmaak nie. Dit is ons renoster. Goed, die volgende een is die leeu. Nou, die leeu ken ons allemaal, nee. Jo, kyk net die mannetjie leeu met sy manare en die mama leeu wat daar achterom sit. Nou, leeus bly ook in troppe, maar daar is gewoonlik net een papa leeu daar, die manare leeu, en dan in die trop is daar dan een klomp van die leeu wyfies met hulle kleinkies. Nou, omdat die papa sulke manare op sy kop en sy nek het, dan weet allemaal sommer hy is die baas. Nou, dis sy werk om die trop te beskerm. En die mamas weer, dis hulle werk om die kleinkies groot te maak. En die mamas help mekaar. Al het die mama een leeuwkie nie, een welpie nie, help hulle ook om hulle te lek en skoon te maak. Nou, hulle kan lekker vinnig hardloop. Maar as hulle bijvoorbeeld in bome klim, om hulle balans te hou, dan help hulle sterkte weer daarmee. So, die leeuw, weet ons, is 'n karnivoor, en dis 'n baie, baie mooi dier. Nou, die laaste van die groot vyf is die luiperd. Ja, dis die gewone luiperd. Dis nie die jagluiperd soos die cheetah wat julle ken nie. Dis die gewone een. Sy kolle lyk anders en hy het nie daai streepies by die oë nie. Soos wat dit lyk asof die jagluiperd lyk ons altyd of hy huil want hy het sulke swart strepe, nê. Nou hierdie is die gewone luiperd. Hulle kan ook baie, baie lang word en dit lyk of hulle lyf sulke kolletjies het. Partye donker kolle en partykeer kry jy sommer 'n swarte ook. Nou hulle kan ook baie goed boom klim en hulle sal dikwels in bome klim as hulle honger is om dalk 'n ou aapie te vang. En as hulle nie diere kry nie, as hulle nie wille ander bokkies of iets kry nie, dan sal hulle sommer muise eet of uistervarke of tot vrugte, net om hulle magies vol te kry. So dit is ons ander karnivoor, wat ook vleis eet, en dis die laaste van die groot vyf.